Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na Jesus se woorde, na sy opstanding, sy lering tussen die hemelvaart en sy opstanding en kyk wat 'n lesse kan ons leer. Ons kyk na die Emmausgangers, twee mense wat gestap het na hierdie onbekende dorpie toe. Die volgende vers in vers 17 sê: "Hy sê toe vir hulle: Oor watter sake loop julle so ernstig en redeneer? Met somber gesigte het hulle gaan stil staan." Hierdie is vir my daai merkwaardig. Jesus speel dom. En Jesus maak of hy nie weet en hulle praat eintlik oor hom, nê. Nee, en hulle herken hom nie en hy maak asof hy het nie weet nie. En dan daai somber gesigte. Ek dink daar's soveel emosie in hierdie storie van onsekerheid. Daar's soveel emosie van ons probeer feite uitredeneer, ons probeer uitfigure wat se toekoms, ons drome is gecrash. Ons weet nie waartoe ons op pad nie, ons weet nie wat gaan van ons word nie. En dan net hoe Jesus hierdie diepe emosie vat en daaruit lering bring. Is iets van geduld wat ek en jy moet leer. So verkeer in ons lewe is ons in diepe redenasies, ons is in somber gesigte omdat ons nog nie die antwoord het nie en die antwoord vat tyd. Jesus verduidelik dan verder en Jesus leer hulle. En op die einde is hulle verhelder en brandend van hart. Nou, net hierdie woorde, is jy dalk vandag somber gesig, is jy onseker, redeneer jy, vra jy vra, hier is my woorde, hou aan, en hou aan soek, en Jesus sal antwoord, hy antwoord elke keer. Jy moet net sensitief wees, mooi luister, mooi kyk, soekend wees, en jy sal die antwoord kry, wat Jesus vir jou stuur. Kom ons bid saam. Dankie Jesus, dat u raak sien, wanneer ons vol redenasies is, vol onsekerheid is. U sien raak, wanneer ons wonder oor alles in hierdie lewe. U sien raak, wanneer ons gaan stilstaan in ons binneste, met 'n somber gesig van onsekerheid. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat u kom antwoorde gee, en u kom praat, en u kom ontmoet. Dankie dat u hierdie pad saam met ons stap. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.